goeie dag en welkom hier so by ons oordenkingtyd saam. Dis 'n nuwe week, is Maandag en ons is bly jy is ingeskakel. Nou gister by ons erediens het ons bietjie gesels rondom hoe ons vrese in ons lewe beleef en dat die Here ons wil kom verlig in ons lewe. Maar net soos dat die Here ons verlig, moet ons ook weet dat die Here het ons elkeen uniek gemaak, spesifiek uniek gemaak. As jy kyk net na jou vingerafdruk, jy kyk na wie jy is. Daar's nie een persoon op aarde wat dieselfde is as jy nie. En God het tyd gevat moeite gevat hoe hy jou gemaak het en elke liewe mens is uniek gemaak en en dis so 'n wonderlike ding om te weet dat God tyd gevat het om elkeen van ons te, te gemaak het. Hy maak nie foute nie. Nou hierdie week en in hierdie week gaan ons gesels oor na nou, wat leer die skrif ons na nou, hoe ons gemaak is en en hoe die Here ons sien en dat ons so spesiaal gemaak is in sy beeld en in sy gelykenis. Nou vandag gaan ons spesifiek kyk na die woorde van Jeremia uit sy boek uit en hoe die Here hom beskryf het en hoe hy my en jou ook beskryf deur Jeremia se woorde ook. Nou ek weet nie wanneer jy laas na jouself ordentlik in die spieël gekyk het. En dan het hierdie vraag gevra, is jy gemaklik in jou eie vel? Is jy gemaklik in wie jy is en wie die Here jou gemaak het om te wees? Soveel keer kyk ons ons self mis en hierdie wonderwerk wat die Here kom doen het in ons en dat hy ons so uniek en spesifiek gemaak het. Nou baie keer in hierdie lewe, in die lewe waarna ons leef, ons vergelyk onsself baie keer so maklik. En baie keer met hierdie vergelyking kry ons hierdie gevoel so maklik dat ons is nie goed genoeg nie. Imant het eendag gesê dat comparison kills contentment. Wanneer jy jouself compare teenoor ander mense, wanneer jy jouself vergelyk, dan maak dit dood dit wat god in jou geplaas het om te sien hoe wonderlik jy eintlik is en ek dink dis net nodig om onsself gereeld weer te herinner dat god het ons goed gemaak en wanneer jy met daai weet te leef dan floreer jy wanneer jy met daai weet te leef kan jy soveel meer doen en by uitkom as wat jy heeltyd met hierdie negativiteit leef van ek is nie goed genoeg nie dat god my nie goed gemaak het nie nou jeremia praatie van en hy kom maak al hierdie wete net wakker dat ek net sou weet wie ons is in God dat God ons gemaak het. Hoor wat skryf hy in Jeremia vanaf uh, hoofstuk 1 vanaf vers 4 tot 9. Hy sê die Here het vir my 'n boodskap gegee. Hy het gesê ek ken jou nog voordat jy gevorm is in die skoot van jou moeder. Voor jou geboorte al het ek jou gekies en aangestel om namens my te praat met die nasies van die wêreld. Ek het geantwoord: Nee, o oppermagtige oppermagtige Here, ek kan nie goed praat nie. Ek is te jonk maar die Here het geantwoord en gesê moenie sê jy's te jonk nie gaan na die mense waarna ek jou stuur en gee my boodskap vir hulle jy moet ook nie bang wees vir hulle nie ek sal by jou wees en jou beskerm ek is die Here wat so sê toe het die Here sy hand uitgesteek en aan my mond geraak en hy het vir my gesê ek het my woorde in jou mond gesit En in Engels in vers 4 en 5 sê dit so: I said the Lord gave me this message, I knew you before I formed you in your mother's womb. Before you were born, I set apart and appointed you as my prophet to the nations. Nou wat voel jy? Wat beleef jy wanneer jy hierdie woorde hoor? Want presies dieselfde woorde kan oor my en jou gespreek word vandag dat die Here het ons geken. Nog voordat ons ma swanger geraak het met ons, het die Here ons geken. Het, hy ons uitgekerf en gemaak spesifiek vir 'n doel. Nou, hierdie is waar vir elkeen van ons dat God ken my en jou. Hy ken ons. Hy ken elke mens. Hy ken ons in sy ons volle uniekheid en God het ons beplan en hy het ons gemaak as die skepper van heelal. Dis wat God gedoen het. God het nie 'n fout gemaak nie. Nou, soveel keer soos ek sê, het ons net weer herinnering nodig genee die feit dat God dit ons goed gemaak. Soof ek jou bring ons onsself af. Soveel keer leef ons nie in ons volle potensiaal nie, want ons besef nie wie ons is in God nie. Maar wanneer jy besef, wanneer jy besef hoe goed God jou gemaak het, leef jy in oorwinning. Leef jy met soveel meer selfvertroue, soveel meer groter hart om mense te help en dinge te doen, want jy weet wie jy is in jou Skepper. Mag jy vandag herinner word hoe wonderlik God jou gemaak het en dit spesifiek in ekself. Kom ons bid saam. Jesus, baie dankie vir herinnering vandag uit Jeremia se woorde. En val trek bid dat U ons net weer kom herinner deur U Gees hoe kosbaar ons elkeen is. En Here dat ons selfvertroue in dit kan kry. Nie arrogantie omdat ons beter is as ander nie, maar Here dat U ons elkeen uniek gemaak het vir 'n unieke doel op Aarde. Here help ons. Ek bid Heilige Gees, mag U ons lei dat ons in ons uniekheid sal leef, dat ons ons potensiaal sal volstaan. En Here dat ons al regtig elke dag doen waarvoor U ons gemaak het om te, om te leef. Dankie vir U goedheid en guns en dankie vir die woord vandag in Jesus naam wat in Frans is. Amen. Dankie dat jy fam gekeu het vandag. Gaan wees uniek, spesifiek soos God jou gemaak het. Ma bly